son my jou kant toe vou. Terwyl die elektriese wolk ombers, kom sweef oor hierdie plat berg en ons veilig vashou. Om die brandstigting te skou en ek soek bulle vir kersfees. Vir my gekerfde sene wees, niks wat die tydjie by die see nie kan genees. Maar wie soek bulle vir kersfees, hang af by wie se huis ek gaan wees. Prys promosie vir noem een so, baie om voor dankbaar te wees.